Ons kyk na die Gauteng Departement van Onderwys se voorbereidende eksamen van 2016. Ek kyk na wiskunde se tweede vraestel. Vraag 6, 6.1 het julle oor die algemeen reg gekry. 6.2 vra los nou op vir x en dan gebruik hulle die vergelyking wat in 6.1 gegee is. Ons het reeds bewys dat dit ekwivalent hieraan is. So dis basies wat ons moet oplos. Kom ons kyk, dis 'n sin x cos x vergelyking, so ons gaan deel met cos x. As ons beide kante deel met cos x, deel met cos x, dan word hierdie gedeeltetjie tan x en dan moet ons met die wortel 3 ook hier gaan deel. Deel beide kante met wortel 3 ook. Dan word ons vergelyking tan x is gelyk aan en 3 op wortel 3 is dieselfde as net wortel 3. Hulle vra spesifieke oplossings. Ons moet maar die algemene oplossing kry. Ons verwysing hoek gaan natuurlik wees 60 grade. So ons kan sê dat x is 60 grade, dis positief eerste kwadrant, plus k 180 grade. En nou vervang ons net vir k met waardes en ons sorg dat ons in daardie gebied bly. Definitief gaan een antwoord wees 60 grade en 60 grade plus 180 grade gaan te veel wees, maar 60 grade minus 180 gaan vir ons minus 120 grade gee. En daar is ons twee oplossings. Vraag 6.3.5 het die kinders ook mee gesukkel. Hulle vra in die gebied min 90 tot by 90. So onthou, ons gaan nou net kyk van daar tot daar. Waar is f van x maal g van x groter of gelyk aan 0? Nou dit beteken al twee moet 'n plus wees. Dit beteken bo kan die x-as. So al twee moet bo die x-as wees of al twee moet 'n min wees. So al twee moet onder die x-as wees, maar gelyktydig. En kyk waar gebeur dit hier van min 90 tot by min 30. Vir daardie gebied is die een onder en die ander een bo. Maar van hier af is beide bo en dit hou aan tot daar. So daar is ons oplossing. En nou moet ons net gaan kyk. Ek dink die som het dalk nie die is gelyk aan ingehad nie. Dit beteken ons antwoord moet ronde hakies wees of net kleiner as. Intervalnotasie kan jy dus sê x element van min 30 grade tot by 90 grade. As dit jou deurmekaar maak, die ander manier van skryf sal wees min 30 grade kleiner as x kleiner as 90 grade.